Familiebediening blok 2, communicatie. In die verlede het jy een hoop communicatie van ons afgekry, hoop en hoop e-posse, telefoonoproepe, sms'e, en ons het ook net besef, ons oorweldig mekaar met al die inligting. Later word kostbare inligting nie meer gelees of na gekyk nie, want daar is net een oorvloed. Daarom gaan jy hierdie jaar minimaal e-posse van ons afkry. Betrek nooit sms'e nie. Ons gaan werk op een WhatsApp basis. En die eenvoud van die manier ons gaan werk is, dat dan net gaan WhatsApps uitstuur na die groepleiers. Daar waar jy en jou gratis, gaan jy een boodskapie kry wat meteer gaan aan jou mense toe. So in plaas van hierdie registratie in die begin van die jaar, wat duisende kinders kom en ons die hele twee weke spandeer om allemaal sy name op lijste af te merk en al die inlichting te controleer, het ons hierdie jaar besluit te gaan so werk. Op die eerste sondag skop ons af volledig met al ons bedieninge. Die registratie gaan nie voor die tyd wees nie, die jongmense gaan hulle dienste in van Tekkie Kerk, Kiddie Kerk, Tiener Kerk, en hulle beleef hulle dienste, na die tyd word die groepe ingedeel. As die groepe ingedeel word, dan gebeur het dat hulle by hulle groepleier sit, by die Tiener Kerk is het baie makkelijk, hierdie ouwens is so vaardig met WhatsApp, hulle stel sommer die WhatsApp groep op en hulle sluit hulle leier daarby in. By Tekkie Kerk gebeur het dat die leier van Tekkie Kerk vraag dan vir die verskillende kinders in hulle groepe vir hulle ouwers telefoonnommers en hulle stuur vir hulle dan uitnodiging om deel te wees van die WhatsApp groep van hierdie jong mense. En dit beteken dat as jy enig iets wil communikeer aan jou groep, is het baie eenvoudigst een boodskap wat jy stuur en jou 8 kinders weet onmiddellik wat aangaan. As die enige inlichting van die bestuur afkom, dan word het gestuur aan jou toe en jy stuur net die een WhatsApp aan vir jou groep. By die kiddies is dit nie so makkelijk nie, by die kiddies gaan ons een speelietje speel, Liesel het vir ons een wonderlijke speelietje uitgewerk, waar die kinders dan hulle cellfoonnommers van hulle ouwers gaan gee. En dan weer eens stig jy een WhatsApp groepie, jy nooi die kinderse ouwers uit om deel te wees daarvan, so dat hulle kan deel wees van die hele proces weet wat aangaan. Die belangrike daarvan is dat as een kind nie op een sondag daar is nie, dan word hy nie afwesig gemerk en 2 weke later word het op een systeem by die rekenaar ingevul en dan kry iemand die opdracht om te gaan sien nie, want dan is ons al klaar 3 weke daarna en niemand kan het opvolg nie. Dit beteken as een van jou kinders hierdie sondag nie daar is nie, dan stuur jy op jou WhatsApp groepie, Saintjie, ons het jou gemis. En onmiddellik kry ons ook terugvoer, Saintjie se maak en sê Saintjie was siek en dan bid ons as groepie vir. Maar dit gaan ook maak dat die kinders wat so ver wegraak hierdie jaar nie makkelijk wegraak nie. By die graad 1's werk het anderste, by die graad 1's vraag ons dat elke leier hulle eie inlichting en hulle telefoonnummer, hulle naam en telefoonnummer op een papierkie skryf, op een mooi kaartkie skryf, en dan vir elke van die kinderkie sal gee in die hand. En dat die kinderkie dan vir mama of papa sal vraag om vir die oom of tannie by hulle een WhatsApp te stuur so dat die groep gestig kan word. Maar dit is ook so dat baie van die graad 1 kinders reeds, ten minste mama of mama en papa se selfoonnummers uit hulle kop uitken. So as hulle dit ken, kan jy alreeds begin om jou WhatsApp groepie te stig. By die Peters en Kleuters gaan daar lyste wees, juist vir die indeling van die ouwers en omdat die kleintjies nie die nommers ken nie. So die communicatie gaan baie eenvoudig wees, elke week teen donderdag gaan jy een WhatsApp kry om vir jou te sê, hier is die link na die lesmateriaal toe en jy sal al jou materiaal daar kry en het sal makkelijk wees om te functioneer. As jy enig iets van ons wil sê, dan stuur jy op die WhatsApp groep waarin ons van deel is, of vir ons persoonlijke WhatsApp, en ons sal by jou uit.